Die weerdiens het twee waarskuwings uitgereik vir die moontlikheid van ewige storms Woensdag wat aanvanklik gaan strek oor dele van Noordwes en die Vrystaat en dan versprei in ooswaartse rigting, ook moontlik hier in dele van die Karoo en later die noorde en die weste van KwaZulu-Natal. Maar as ons ook kyk na ons ECMWF stormrisikokaart wat kyk na waar in die atmosfeer is die bestanddele perfek vir die ontwikkeling van ewige buie wat haal kan veroorsaak, het ons duidelik hierdie area van matige tot hoë risiko van ewige storms wat haal kan bring, veral in dele van die Karoo en die Langkloof area in die Wes en die Oos-Kaap. So asseblief, wees maar net versigtig en voorbereid. Dit is as gevolg van 'n trog in die laagvlakke en die hoërvlakke van die atmosfeer wat saamwerk en ook hierdie aanlandige vloei wat 'n swaar reënbui en ewige storms kan inbring vir die suidelike gebiede van Suid-Afrika. Donderbuie gaan beweeg hier oor dele van die Wes-Kaap, die Suid-Kaap, later versprei in die Oos-Kaap met ook verspreide donderbuie wat sal opsteek in dele van Limpopo. 'n Band donderstorms gaan aanvanklik strek hier oor Noordwes en die Vrystaat en soos ons gepraat het, gaan in 'n ooswaartse rigting beweeg met ook daai aanlandige vloei wat reën en donderbuie inbring vir die Suid-Kaap en die aangrensende binneland, 60% kans vir donderbuie in die Oos-Kaap en dele van KwaZulu-Natal waar ons ook 'n waarskuwing in plek het. Dit is reeds daai aanlandige matige vloei wat 'n area van konvergensie veroorsaak oor die suide van Suid-Afrika. Daarom verwag ons stormweer teen tye in daai omgewing en ook die wind wat so bietjie optel oor die westelike binneland van ons buurland Namibië en oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Miskol aanvanklik in dele van die Wes-Kaap en veral al langs die kus. Aanvanklik kan 'n paar storms oor die binneland beweeg, maar dan later gaan donderbuie verspreid raak met reënbuie wat beweeg hier oor dele van die Oeverberg en Oeverstrand met ook reën en donderbuie wat Woensdag beweeg oor dele van die tuinroete, stormweer veral in dele van die Klein Karoo en dan het ons daai hoë risiko van ewige storms wat haal kan veroorsaak in dele van die Langkloof area en dan kan 'n paar van daai donderbuie ook beweeg hier oor Nelson Mandela Bay. Verspreide donderbuie gaan ook aan beweeg hier oor die Oos-Kaap en versprei in ooswaartse rigting met hier en daar 'n paar van daai storms wat hier oor die kusgebiede beweeg en dit sluit in later die Wilde Kus. Dan sit mistig aanvanklik in dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, later gedeeltelik bewolk en dit raak baie warm en bedompig met enkele donderbuie in die voorspelling en dit sal versprei raak hier oor Kokstad en die omgewings in die Midlande waar die weerdiens 'n vlak 1 waarskuwing in plek het. Dit is mistig aanvanklik in dele van Mpumalanga, later gedeeltelik bewolk met 'n 30% kans vir donderbuie. Dit bly droog in Skukuza. Ook net enkele donderbuie word verwag in dele van Limpopo. Temperature bereik die hoë 20s en rondom 30 in die Laagveld, maar 'n 60% kans vir die Bosveld. Aanvanklik gaan 'n band donderstorms trek hier oor die weste van Noordwes en dan versprei in 'n ooswaartse rigting. En dan donderstorms sal ook in die oggend beweeg oor die ooste van die Noord-Kaap en dan later sal donderbuie weer ontwikkel veral hier oor die grensgebiede van die Noord- en die Wes-Kaap. Dit is mistig aanvanklik al langs die Weskus. Woensdagoggend strek daar donderbuie hier oor die weste van die Vrystaat en dan sal dit beweeg in 'n ooswaartse rigting oor Bloemfontein met 'n plek donderbuie in die ooste. Dan in Gauteng temperature so in die middel 20s met 'n 30% kans vir donderbuie Woensdag. Ons beweeg nou na ons buurland toe en die wind tel op in die omgewing van Lüderitz, veral al langs die kus en die aangrensende binneland. Dit is gedeeltelik bewolk oor die sentrale gebiede met donderbuie wat net hier en daar kan ontwikkel oor die verre noordelike gebiede. Ons kyk nou na Donderdag en daai trog verswak so bietjie, maar donderbuie is steeds moontlik vanaf die middag hier oor die westelike binneland, gaan strek oor dele van die Karoo, die Klein Karoo en die tuinroete. En dan het ons ook 'n koue front wat die Wes-Kaap nader, gaan teen Vrydag reënbuie en koeler weer inbring vir die suidweste. Wel, dis al van my af, onweer of mooi weer, geniet jou dag.